Hartelijke goeiemorgen geliefdes. Baie welkom aan iedereen en elkeen wat vandaag saam met ons hier is, allemaal wat online saam met ons ingeskakel is. En dan wil ek ook sommer net sê, ons het ter 11de uur vir Marinda ingespan, Jonathan is siek. En ons sê baie dankie Marinda, dat jy bereid is. Ja, ons waardeer het regtig, nee, baie baie dankie. Ons allemaal is veilig terug, ons sal met die afkondiging so een of wat sê oor die uitreik en dan wil ons graag dan volgende week ordentlik een bykie terugvoer gee oor alles wat ons daar ervaar en beleef het. So kom ons sing eens vooraf saam en ons begin met Psalm 18 en ons sing verse 1 en vers 10. Psalm 18 is een baie bekende psalm, is ook iets van een beleidende psalm wat ons kan sing, maar ek het u hartlik lief oor Heer, u is my sterkte en my teweer, een is wat my help om weerstand te bied. Die Heere is my rots, my vestingsterk, my redder, wat my heil, my verlossing bewerk. Kom ons sing vers 1 en 10. Lied 284 is die bekende lied van Franciski, wat hy ook dan sê, Heer, laat u vrede deur my vloei. Waar haat is, laat ek daar u liefde bring. Laat ek in pijn en smart vertroostend wees en kracht gee deur geloof in u, o Heer. Ons sing verse 1, 2 en 3. Ek reg, want vers 3 is net so 'n halwe versie, nee, Marina. Ja, soos 1, 2 en 3, vers 3 is net 'n halwe vers. Thank you.
Ons Vader, Here, U is die een wat U self vir ons gee. U is die een wat bereid is om met ons as mense, wat maar swak en nietig en sondig is, intens bemoeienis te maak. En daarom, Here, as ons 'n diens het, wat tot eer van U naam is, dan kan het nie anders as om 'n diens te wees wat ook in U naam begin word. Here, daarom is het vir ons wonderlik om te kan weet dat U is die God wat die hemel en die aarde gemaak het en wat getrou bly tot in ewigheid. Amen. Geliefde kinders van die Here, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader en sy Seun Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord op die Here se groet met lied 203 en ons sing daarvan verse 1 en vers 3. In vers 1 sing ons loof die Here al wat lewe wil om dank en hulde bring. Hy het al ons skuld vergewe. Ons 'n nuwe lied laat sing. Lied 203 vers 1 en 3 en dan kan ons weer sit. Here leer ons wat is sy wil in Exodus 20 en ons luister vandag daarna en dan sit ook amper soos 'n spieël, nê, waar ons onsself kyk. En as ons in hierdie spieël kyk en ons sien ons eie onvermoë, dan kan ons nie anders as om met ons hele wese na Jesus Christus toe te vlug om te sê Here, maar ons besef, ons kan nie onsself vrymaak nie, ons kan dit net in U doen. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde onder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot in die duisendste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of jou man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus en daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig mag nie valse getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag niemand anders sy huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. En nou sing ons Psalm 119 as antwoord hierop. En Psalm 119 is 'n Psalm waar ons ook sing na die Here ons mag lei op sy weg, dat hy ons mag leer om te wandel in sy weë. In vers 1 sing ons byvoorbeeld: "As ek, Heer, U wet wat billik, reg en waar is, maar kan leer, dan word U van ganser harte en opreg deur my geëer. Ja, ek loof U, want regverdig
is u regte woord en daad, wil dan nimmer my verlaat nie, wat u weet, nie wil verlaat. Kom ons sit net so en dan sing ons verse 3, 11 en 63. Ons Vader, ons elkeen wat hier is, is inderdaad ook maar so skape en is so gereeld wat ons ook maar verdwaal. Ons bly in 'n deemekaar wêreld, Heer, ons bly in 'n wêreld waar die aanslag wat tot ons gerig word en wat na ons kant toe kom, dat het ek wel vir ons voel is te veel. En dan verdwaal ons so maklik. Ons gaan soek gras op ander plekke, ons gaan soek ons groen weivelde op plekke waar u sê ons dit nie moet soek nie. Ja, ons is maar soos 'n skaap verlore. En dan is dit so wonderlik dat ons kan weet, o Here, dat die lam van Juda, of die leeu van Juda, dat hy kom en dat hy 'n lam word. Dat wanneer Johannes in Openbaring die troon sien, dan sien hy ook die lam. Dat u na ons toe kom en dat u soos ons word, aan alles met ons gelyk, behalwe vir die sonde, so dat ons na u toe kan vlug, dat ons aan u toe kan gryp, ook in ons onvermoë, en kan weet dat u is die een wat ons lei, u is die begin en die volleinder van ons geloof, u is die Alfa en die Omega. O Here, laat daardie wonder, daardie geheimenis, waarvan Paulus ook in Efesiërs praat, die geheimenis van die evangelie, mag het ons elke dag opnuut aan die hart gryp. Ook vandag as ons die woord oopmaak en daaruit lees en daaruit leer, o Here, wees vir ons die lig op ons pad. Want dit is alleen in u lig wat ons die lig sien, is alleen by u wat ons ware vrede en ware vreugde kan vind. Nie kortstondige vreugde en vrede wat die wêreld gee nie, maar ewige vreugde. Ewige vrede om,
om ten spijte van dit wat met en rondom ons gebeur, te kan weet dat ons het een anker, wat achter die voorhangsel vast is, en dat ons daarom met groot vrijmoedigheid tot die genade troon mag nader, dat ons tot die kan bid, vir die sorg en die nabijheid, vir die werking van die Gees, en dat ons het alles kan doen in die naam van die Lam, Jesus Christus. Amen. Ons lees vandaag uit Hosea uit, Hosea 14 verse 2 tot en met 9. Hosea 14 vers 2 tot en met 9. Hosea, eindelijk een relatieve bekende profeet, en toch ook een profeet wat ons daar ook minder van lees. Nou, hy skryf in Hosea 14, hy sê, keer terug naar die Heere jou God, Israel, want jy het geval door jou sonde. Belei jylle sonde en kom terug naar die Heere toe. Sê vir hom, vergewe toch al ons sonde en neem ons belijdenis aan. Ons belei teenoor u. Assirië hou vir ons niks goeds in nie. Ons sal ons nie meer op wapens verlaat nie. Ons sal ook nie meer vir ons eie hande werk sê, ons God nie. By u alleen is daar liefde vir een weeskind. Ek sal hulle ontrouw genees. Ek sal hulle van harte lief hee. Wanneer my toren van hom afgewend is, sal ek vir Israel wees soos die dou. Hy sal bloei soos een lelie en hy sal so vast staan soos die Libanon. Hy sal geil groei, hy sal so sterk wees soos een olijfboom en hy sal ryk soos die plante van Libanon. Die wat voorheen by die Libanon gewoon het, sal terugkom. Hulle sal weer koring verbou, hulle sal wele groei soos een wingerstok. Die roem van Israel sal wees soos die wijn van Libanon. Efraim, ek wil niks te maak hê met afgodsbeelde nie. Ek het jou verneder, maar ek sal jou weer onder my sorg neem. Ek is soos een groen cypress. Alles wat jy het, sal van my afkom. Het is nog eens een mooi gedeelte, as mens kyk na die hoeveelheid plante, waarna die Here verwys ook in die gedeelte. Ons fokus dan volgend in vers 7, wat sê, hy sal geil groei, hy sal so sterk wees soos een olijfboom, en hy sal ryk soos die plante van Libanon. Nou geliefde, so olijfboom ken ons hier in die Kaap en is een baie interessante, is een interessante boom. Nou in Israel was so olijfboom of is so olijfboom eintlik dan ook baie bekend. En is een boom wat nie baie hoog word nie, min of meer 10 meter op sy hoogste en dan sit in gunstige toestande. En verder is het ook een boom wat eintlik, hy groei eintlik redelijk makkelijk. Hy is nie so bekommerd oor sy grond nie. Hy groei net so goed in die kalkgrond in Israel as wat in die berge tussen die skere en die hange groei, met die gevolg dat hy eintlik oor Palestina te kry is, hierdie olijfboom. En dan daarby saam is die olijfboom ook immer groen. En in die tuin van Getsemane, waar Jesus gebid het wat vandag nog bestaan, is van die bome dan ook getoets, en wetenskapelik getoets, en ook dan bereken dat hulle 1500-2000 jaar oud is. En dis ook 'n ander interessante ding van hierdie olijfboom, is dat hy so oud kan word. En hoe hy dit doen is dat hy waterlote onder by sy stam laat uitgroei en hierdie waterlote meng dan met die ou stam soos wat hy groter word. Dis eintlik, eventueel is dit later eintlik 'n nuwe boom, maar toch ook nie. En omdat water dan natuurlik ook skaars is in Israel, neem hierdie plant die dou deur sy blare op en sorg hy dat hy op so'n manier die vog kry wat hy nodig het. Trouwens, hoe olijfboom in die vermoë om so baie dou deur sy blare op te neem, dat sy vrug, hoe olijf, by die 30% olie is. En dit is nog eens een mooi beeld, waar die Here ook dan die mens mee gebruik om te sê, maar ons gaan soos een olijfboom wees, en dit is ook iets van die nieuwe lewe, dit is dus diezelfde mens, maar toch ook nie. Een niet gemaakte mens, maar die ouwe is ook maar nog daar. En dan natuurlijk, omdat hierdie boom sy takke dan redelijk wyd groei, omdat sy blaarkies dun is, is het makkelijk vir die wind om deur die boom te kan waai, en daarby saam met hy een lekker stevige wortelstelsel. So, hierdie olijfboom word nie sommer omgewaai nie, hy staan stevig en hy staan sterk. Nou, ek wil net so paar olijfbome vir julle wys, daar is natuurlijk sommer een klein olijfboom mee, een jong eniekie, een lekker vaars eniekie, maar dan kan hulle groot word. Daai in Griekenland is by die so plus minus 1500 jaar oud. Ek kan sien hoe dik is hy. Daar is ene wat plus minus 2000 jaar oud is, wat in Portugal staan. Dan is ene in tuin van Getsemane, wat ook plus minus 2000 jaar oud was, so best moontlik,
was die olijfboom nog een klein boompie toen Jezus daar gebid het net voor zijn kruisiging. En dan het ons daar ook die oudste olijfboom, wat plus minus 4000 jaar oud is, en wat interessant is, is hy dra nog steeds vrug. En dan kom je eens eindelijk zo'n beetje zien in die onderkant, hoe die nieuwe takken ingevleg het met die oude. En nou is het interessant, wat in ons tekstvers sê die Heere specifiek hierdie ding, hy sê dat hy sy volk so sterk sal maak soos 'n olijfboom. Maar geliefdes, nou voordat ons daar weer kom, is er natuurlijk ons nou een geschiedenis achter die tekst, nie waar nie. As een klompie dinge wat er oploop het, tot die feit naar die Heere hierdie ding sê, as een klompie dinge wat vooraf gebeur. So, kom ons bij dit so'n bykie vast met die olijfboom, en gaan kyk net gegou eers na die geschiedenis. Nou, Israel was in die tijd van Josia voortvarend, en door hulle eie voortvarendheid, en door hulle eie moedswilligheid, eindelijk, door hulle eie sonde, sê die Heere eindelijk vir hulle baie verskrikkelijke ding, die Heere sê, hulle is bezig om hulle bestaansreg te verloor. Want Israel was nooit die uitverkore volk ter wille van hulle self nie. Die Heere het al vir Abraham gesê, die vader van die gelowiges, in jou sal die nasies geseën wees. So Israel sy hele roeping nog altyd was om dan tot seën van die nasies te wees. Maar helaas, in plaas daarvan dat hulle die ander volke beïnvloed het, in plaas daarvan dat die lig vanuit Israel uitgegaan het na die rest van die volke om hulle, het dit andersom gebeur, die duisternis het die lig kom verdoof. Hulle draai hulle rug op God. Hulle stel hulle vertroue in buitenlandse verdra. Hulle stel hulle vertroue op hulle eie wapens, op hulle afgode, nee, vooral Baal, waarvan ons baie lees. En dan kom Hosea, en net soos baie van die ander profete in die Oud Testament, is daar hierdie sterk oproep wat Jesaja tot die volk rig om te sê, maar bekeer julle. En dan saam die oproep tot bekering, die aankondiging of die afkondiging van die oordeel. In hoofstuk 2, word daar twee keer geskryf, dat hulle moet terugkeer na hulle man toe aan wie hulle ontrouw geword het. Kom terug na jou vader toe, sê hoofstuk 11, teen wie jy opstandig was. Anders gaan die Heere jou kaal uittrek, jou verneder, jou verwoes. Hy gaan jou laat boet vir die baals wat jy dien. Hy gaan jou laat boet vir die feit dat jy hom vergeet het, sê die Heere, aan die einde van hoofstuk 2. En dan praat die Heere met die leiers van die volk, met die priesters, aan die einde van hoofstuk 5, sê die Heere dat hy hom van die volk af gaan terugtrek, en dan in hoofstuk 6, dan roep die Heere eindelijk in so'n bietjie iets van sy goddelike frustratie, roep hy uit, wat moet ek met jou doen, Efraim? Wat moet ek met jou doen, Juda? Nee, die Heere is 'n jaloerse God, hy wil so graag dat die volk, met wie hy 'n pad stap van Abraham, Isaac, Jacob, dat hulle hom sal dien en hom alleen sal dien, dat hulle hom sal eer, maar hulle wil nie. En dan in hoofstuk 11, vra die Heere weer, hoe kan ek jou prijs gee, Efraim? En dan in hoofstuk 11 vers 8, sê die Heere hierdie mooie vers, hy sê, my liefde vir jou brand te sterk. En mens hoor sommer die hartseer, die gebrokenheid van Godse vaderhart. Laat hy Israel wat hy beskryf as sy vrou, laat hy Israel wat hy beskryf as sy kinders, dat hy hulle so graag by hom wil hê, maar hulle trek weg die hele tyd. Die Heere wat sê, draai om, kom terug na my liefdevolle vaderhart toe, my liefde vir jou brand te sterk. En dan in ons tekstgedeelte sê die Heere wat hulle moet doen. Hulle moet hulle sondes bely en terugkeer na God toe. En Israel weet baie goed wat hulle verkeerd doen. Hulle het vertrouwe op hulle bondgenootskappe wat hulle gesluit het. Hulle moet bely dat Assirië hou vir ons niks goeds in nie. Hulle het vertrouwe op hulle swaarde en hulle spiese. Hulle moet daarom bely dat ons sal nie meer onsself op ons wapens verlaat nie. Hulle het afgode aanbid en daarom moet hulle bely, ons sal nie meer vir ons eie handewerk sê, ons God nie. Jy sien, dis een totale skuif van fokus van die Heere af na ander goeders. Dis een misplaas van vertroue en aanbidding. En dan, geliefdes, hoor net hierdie
fantastische geloofsbelijdenis wat hulle dan moet sê is, by u alleen is daar liefde vir 'n weeskind. Hulle kan bely dat hulle 'n volk geword het sonder 'n herder, sonder geestelike ouers, dat hulle hulle hemelse Vader verlaat het en daarom eintlik nou weeskinders is. Nou geliefd, wat is 'n weeskind? In Bybelse tye was weeskinders absoluut oorgelewer in die genade van die samelewing. Die staat het homself nie oor jou bekommer nie. Jy was sonder vastigheid en hoop en troos. En die Here se antwoord is, maar by hom is daar liefde vir daai geestelike weeskind. Hy sal hulle ontrou genees. Hy sal hulle wees soos dou. Hulle sal so sterk wees soos 'n olyfboom. Want 'n olyfboom lewe van dou, terwyl ons as die Here se kinders lewe van sy genade. Elke druppel daarvan. En vandag, geliefdes, is die oproep wat die Here tot ons maak, het eintlik niks verander nie. Die Here se oproep tot bekering is dieselfde. Ons vertrou op ander dinge, ons gryp na ander dinge vir ons hoop en ons troos en ons vreugde. Ons skuif die Here weg. Ons het ook ons eie verdedigingsmeganismes wat ons vir onsself uitwerk en dikwels is daar maar min van die Here daarin te vinde. Terwyl daar deur Christus alleen liefde vir 'n weeskind is. Deur Christus is ons nie meer weeskinders nie. Het ons 'n hemelse Vader wat vir ons oneindig lief is, wat sy liefde vir ons bewys het deur die feit dat sy seun aan die kruis kom sterf het. Deur Christus wat die natuurlike seun van God is, word ons en ek, ek en jy ook nou deur genade die seuns en die dogters van ons Vader. En daarom daardie daaglikse oproep van die Here deur sy gees, kom terug, kom terug, kom terug. My liefde vir jou brand te sterk. En bekering is eenvoudig om jou hart voor die Here oop te maak. En te sê, Here, ek, arme sondaar, wees my genadig. Genadig vir die kere wat ek my vertroue op ander goed sit. Wees my genadig vir die kere wat ek nie tot seën was vir iemand anders nie. Genadig vir die kere wat ek nie opgebou het nie, maar afgebreek het. Vir die kere wat ek snedig was met mense. En dan loof ons die Here. Om te kan weet, maar ek is nou koningskind. Totaal en al vrygemaak. Nie omdat ons dit verdien nie. Maar omdat Jesus dit vir ons verdien het. Want sonder Christus sou ons ook geestelike weeskinders gewees het. Hoor net wat sê die Here in 1 Johannes 3 vers 1. Hy sê, kyk wat 'n groot liefde die Vader ons bewys het. Hy noem ons kinders van God en ons is dit ook. Dit is net by die Here waar daar daai ware, ewige liefde vir versondige mense soos ons is. Dat ons deur Christus se seunsverdienste, deur die krag van die Heilige Gees, elke dag die leuns kan afgooi, kan opstaan en kan sê, maar die Here noem ons kinders van God. En ons is dit ook. Soos wat die olyfboom elke druppel dou indrink. En dan vrug lewer. So leef ons van die Here se genade, sodat ons vrug kan lewer. Soos wat die olyfboom oral kan wortel skiet en sterk kan staan teen die natuurelemente, so kan elke gelowige kind van die Here stewig in Christus gewortel staan, want sy liefde vir ons brand te sterk. Die hele boek Hosea sluit dan af met 'n oproep van die volk om die Here se woorde werklik ter harte te neem. Nee, want ware wysheid is nie om alles te weet wat die wêreld weet nie. Ware wysheid is om ag te slaan op wat die Here ons leer. Nie om hom te dien en hom te eer. En dis hoekom Salomo dan ook sê, maar wysheid begin met die dien van die Here. So geliefdes, daar is hierdie kontras van weeskind na God se kind. En dis radikaal. So mag daardie besef ons dring elke dag om in diepe dankbaarheid voor ons Vader te kniel. Want daar is winde. Daar is natuurelemente wat ons van ons spore gaan wil afgooi. En ek weet nie wat is die winde wat tans in jou lewe waai nie, jy weet. Maar moenie toelaat dat dit jou takke breek nie.
skiet net jou wortel nog dieper in Christus Jesus in. Moenie jou hoop in die Here verloor nie. Skiet wortel in die Here. Drink elke druppel van sy genade dou. Want ons drie doodsvijanden, die wereld, die Satan en ons eie sondige natuur, gaan keer op keer proberen om ons te ontwortel. Daai drie gaan hard saamwerk om ons vertrouwen op andere dingen te laten stellen. Dat ons voor onszelf sal leef. Dat ik niet meer tot sien gaan wees nie. Olijfboom christene, wat vrug dra tot eer van God, en tot sien van die wereld. Dat is waar die Heere vir ons voor oproep. Maar hij los ons niet daarin alleen. Hij geeft voor ons die genade douw. En sy genade is genoeg. Is niks meer as dit nodig nie. Amen. Kom ons sing bidden saam skrifberuiming 10:2, wat beruiming is van die baie bekende gebed wat Jesus vir ons leer, die Onse Vader. Ons kan dit staande sing, want direct daarna gaan ons dan ons geloof bely. Sondag 7 vra ons hierdie vraag, wat is een ware geloof? Nee, wat is so olijfboom geloof, wat so gewortel en gegrondvest is in Christus? En dan is die antwoord, dat een ware geloof is nie alleen een vaststaande kennis. Nee, dit is nie net een klomp kennis nie, is dit ook, maar is nie net dit nie. Waardoor ek alles wat God in sy woord aan ons geopenbaar het vir waar aanvaar nie, maar ook een vaste vertrouwen waar die Heilige Geest die evangelie in my hart werk. Namelijk, dat God nie net aan ander nie, maar ook aan mij uit loutere genade, slechts op grond van die verdienste van Christus, vergeving van sondes, eeuwige gerechtigheid en zaligheid geskenk het. Ons antwoord met skrifberuiming 15:7, voordat ons het sing, ons gaan in die nieuwe kwartaal, gaan ons weer ons offergawes onder die dienste, so ons wil het so lang weer afkondig, het ons weer die dit, kan dit dan ook weer doen, en dan vandag vir barmhartigheid en evangelisatie. Skrifberuiming 15:7, sing ons verse 1, 2 en 5. Hy wat heilig en waarachtig en omkleed is met gesag, wat die sleutel dra van David, een hoogsteken van sy mag, daar is niks wat om kan hinder, wat sy magsvermoe stuit, wat kan sluit as hy wil open en wat kan open as hy sluit. Kom ons sing vers 1, 2 en 5. Thank you.
Soos die Here ook in Numeri 6 vir Aaron gesê het, dat as jy die volk seën, dan moet jy hulle so seën die Here ons ook vandag. Geliefdes, die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen. Doe maar zo. Kan je hem spelen? Oké, terwijl ons weer zit, kom ons zing die Amen. Wat ons afkondigings aan betref, Marina, baie dankie. Jy het skitterend gedoen op 'n bitterkort kennisgewing. Nee. As iemand 5 minute voor diens my sê, ek moet preek, weet ek nie of ek... Wat ons lief en leed aan betref, bring ons die volgende ook dan in genade na die Here toe. En vra vir sy sorg en sy liefde ook. Dominee Jan, die vorige predikant van die strand, sy Maria van der Walt is die week oorlede. Sy was 91 jaar oud. So mag die Here vir hulle, as die van der Walt ook, met sy... Sy genade hou troos ook in hierdie tyd. Dan vra ons ook maar vir voorbidding, asseblief geliefdes, Gerrit en Christine Kreer, Tannie Christine het baie swaar demensie, en mens kan maar dink hoe moeilik dit ook is vir die naastbestaandes, so mag die Here hulle ook vasthou in sy groot vaderhande. Dan sien ons baie hartlik geluk vir almal wat verjaar, is 'n mooi klompie, môre verjaar Tannie Marita Ashton, so ook Chandra en McLaughlin, Priscilla, Tannie Priscilla Swart, verjaar ook maandag, Arina Duplessis, Regina Milan, verjaar komende woensdag, die 6e, en so ook Alida Wiet Jacobs, Tannie Millie Bronkhorst, verjaar ook woensdag, en dan donderdag verjaar Tannie Anna de Kok, sy is dan 102, as ek so vinnig reg onthou. Vrydag die 8e April, verjaar Carina en Johan Erasmus, en kom, daar is Johan Jata Peda, dis skie, dit is nie woensdag nie, dit is dan ook vrijdag, ja. So ook vir hulle allemaal is dit die laaste, en ek denk dat is. Ja, so vir hulle allemaal baie, baie hartlik geluk, ons hoop hulle het een baie mooi dag en geseënde jaar voor en toe. Dan het ons een baie mooi uitreik gehad na Kobus toe, ons gaan volgende week een bykie meer terugvoer gee, maar ons wil eintlik net dankie sê vir allemaal wat vir ons voorbereiding gedoen het, ons kon dit ervaar. Nee, iemand het op een stadion gevra, hoekom lees ons so baie keer van demoonbesettings en dies meer in die Nieuwe Testament? Dit is eenvoudig, wanneer die openbaring van die Here meer word, dan word die werk van die vijand ook maar meer. En dit kan ons daar sien, terwyl ons ook daar was omtrent nie huisgesin by wie ons huisbesoek gedoen het, wat nie een kind het wat in tik of iets verslaaf is nie. Dus, terwyl ons daar was, was daar 'n 12-jarige kind wat verdrink het in die Oranje rivier, hy vloei baie sterk, ons kon by die gesin huisbesoek doen. Daar was 'n jong man wat homself opgehang het, ons kon by die gesin huisbedoening doen. So daar was baie emotionele en intense dinge wat daar gebeur het, en dit sou regtig nie, sonder die gebedsondersteuning wat julle vir ons gegee het, sou ons dit nie kon doen nie. So baie, baie dankie daarvoor. Ons is allemaal veilig terug, 2 pap bande en 'n gebreekte radkas later. Maar ons is allemaal veilig terug volgende week, gee ons dan vir julle baie mooi terugvoer, een bykie meer foto's en dies meer as die kwartaal dan weer begin het. Dan, wat ons dagboek aan betref, komende woensdag begin alles weer, ons Bybelstudie 9 die oggend by die kerk, so ook ons YouTube-oordenking in die aand, en dan ook ons ouderinge en die diakonie toerusting en vergadering komende woensdag aand. Ek dink, dis dan alles, ja, geliefdes, baie dankie, hoop julle het 'n mooi dag en geseënde week verder.